Goeiemôre liewe gemeente. Van die kerkraad se kant af is daar weer nie regtig veel afkondigings nie by verjaarsdag is dit dat Tannie Cecilia hierdie week verjaar, hierdie maandag. En dan by meelewing wil ons dan die gemeente deurgee dat Jeanette se ma gediagnoseer is met borskanker en dat sy die afgelope week, as ek reg onthou was dit gister gewees, wat sy ingegaan het vir 'n operasie om kliere uit te sny. Hulle het laat weet dat dit gaan goed met haar en hulle sal nog verdere nuus deurgee soos wat dit deurkom. Maar dink asseblief aan hulle en bel hulle maar, stuur vir hulle boodskappe en ondersteun hulle asseblief vir Jeanette en vir Japie. Ons gaan nou vooraf Psalm 3 saam sing. So dit is die Psalm wat ons so 'n hele ruk terug saam geoefen het en geleer het. In die kiddekrant het ek geskryf dat ons net vers 1 saam sing, maar het intussen besluit dat ons gaan vers 1 en 2 saam sing vir die voorafsang en daarna is daar tyd vir stil gebed. Hoe groei my teenparty, hoe dring al naderby, ek hoor al hoe laster, hy het geen heil by God, al hoor my met al spot, en keer my altyd vaster, maar hy sal hulle stuit, hy voer die oorlog uit, my God, my skuld, my ere, hy heeft trots al gerig, my hoofd weer in die lig, want hy verhoor my Here. Van God se trou bewus, pas slaap hy vuil gerus, tot ek versterk ontwaak het. Ek sal al nou nie vrees, hoe sterk al ook mag wees, wat my rondom genaak het. Staan op, verlos my Heer, verbreek al tande weer, hy tem die oorlogsvolke, aan hy die heil alleen, stort op die erfe seën, soos druppels uit die wolke. Geliefdes, kom ons verklaar nou saam ons afhanklikheid van die Here en dan gaan ons daarna bid om die Here se seën en weer nadat ons so gebid het, saam die Here loof met Psalm 95 verse 1 tot 4. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Ons Vader in die hemel, ons bid dat U ons sal seën met genade, barmhartigheid en vrede in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Psalm 95 verse 1 tot 4. Kom, laat ons jubel voor die Heer, laat ons hom toesing lof en eer, die rots van heil wat ons oordek het, laat ons met lof en eerbiedsgroet, sy vriendelik aangesig ontmoet, wat nuwe vreugde in ons gewek het, bo al die goed en goede pracht, troon God as koning, sy gesag is groot en ken geen grens of lyne, die aardse diepste binnekant is in die holte van sy hand, die hoë berg daarbo is syne, die woeste see het hy gemaak, die rotse wat ons kus bewaak, die wydgeleë wêreldlande, kom laat ons voor sy voet aanbid, sy grootste skepingsdaad is dit, en ons die maaksel van sy hande, hy is ons God en herdery, en ons die skape in die wei, wat uittrek onder sy beskerming, as jul vandag sy roepstem hoor, verhard jul nie, maar neig jul oor, merk op die roep van sy ontferming. Kom ons bely nou ons geloof saam, en ons doen dit vanoggend uit die geloofsbelijdenis van die 12 artikels, die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou na die wet van die Here luister en daarop antwoord met skrifbremming 9-3. Luister uit Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat, maar ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet, tot in die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam.
Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord nou daarop met skrifruiming 9-3 daarvan verse 1 en 2 en ons gaan sing: voor u wet, Heer, staan ons skuldig, liefde is die groot gebod, liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil u gebod bewaar, maar ons struikel baie kere, leer ons liefde vir mekaar, maar bo al vir u, o Here. Dis 'n beruiming van Romeine 13 vers 8 tot 14. Voor u wet, Heer, staan ons skuldig, liefde is die groot gebod, liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil u gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar boal vir u, o Here. Liefde doen aan niemand kwaad nie, dis vervulling van die wet. Die gebod mag ons nie laat nie, maar met ywer daarop let. Ons weet ver is reeds die nag, ken die tydsomstandighede. Weldra breek die volle dag, wek ons Heer uit valse vrede. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons bely aan u dat ons, soos wat ons gesing het, voor die wet skuldig staan. Ons het die wet al soveel keer oortree. Ja, elke gebod, ons het u nie lief gehad soos wat ons moes nie, en ook nie ons naaste nie. Heer, ons het u gees al so diep bedroef. Vergewe ons tog, o Heer. Ons kom vanoggend voor u as elendiges. Ons hardloop na u toe, na u genade troon toe. Ons val voor u bewend neer. Ons bid, Heer, het tog genade oor ons en ontferm u oor ons. Moenie in die toren ons steek en nie teen ons wreek nie, maar hanteer ons in genade, ontferm u tog oor ons, terwille van die seun en dit wat hy gedoen het daar aan die kruis. Ja, hy is ons middelaar, hy is ons hoëpriester. Hy is die een wat
in ons plek kom leef het, en in ons plek ook ons skuld gedra het. Hy het die groot offer gebring, wat ons met U versoen het. So, dink tog aan die offer wat hy gebring het. Dink tog aan die Seun, wat op die oomblik ook vir ons intree, daar aan die regterhand. Dink aan die Gees, wat ook in ons woon, en ook vir ons intree met smekinge en sigtinge. Ja, ontferm U tog oor ons, en laat ons vanoggend weer opnuut besef, hoe ons deur U Seun met U versoen is. Ons deur die Gees nuwe mense gemaak is, deur die wedergeboorte heen, dat ons nuut gemaak is, nuwe harte het, nuwe begeertes het, dat ons nie meer slawe is van sonde nie, maar dat ons nou U mag dien, en U mag lief hê, dat U ons verlos het uit die slawerny van sonde. Dit is nie meer, ons hoef nie meer te buig voor daardie genadeloose slawe drywer wat ons wou dryf om sonde te doen tot die dood toe nie. Ons kan nou gehoorsaam wees aan 'n nuwe meester, aan die Gees, wat in ons gehoorsaamheid opwek aan U, liefde vir U. Ja, Heer, wil U ons tog meer en meer daaraan herinner, en meer dit laat besef, dat dit is U wat in ons werk, die almagtige God, sodat ons met vrees en bewering ons heil sal uitwerk. Ons bid, Heer, werk tog ook dan nou vanoggend in ons, werk in ons soos wat ons gaan luister na U woord, werk in ons soos wat ons gaan luister na die verklaring van U woord. Wil U ons ore oopmaak, dat ons kan hoor. Wees tog ook met my mond, as dit kom by die prediking, en met my gedagtes. Stuur die Gees om te werk deur die prediking, dat dit nie net mense woorde sal wees, nie, dat dit U sal wees wat met U gemeente praat, die gemeente voed, en die gemeente groot maak om toegerus te wees vir elke goeie werk. Want die woord is deur U geïnspireer, is deur U ingeasem, en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, en onderwysing in die geregtigheid. En ons glo dit, Heer, ons glo dat dit is wat U woord doen. Daarom dat ons vanoggend ook na U woord wil luister. So kom bedien ons, o Heer en ons God. Ons kom skuil by U. In ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou na die woord van God luister uit Psalm 34 uit. Of anders gestel, die woord van God kom tot ons uit Psalm 34 uit. So kom ons luister dan nou met groot ontzag en eerbied, as God met ons praat uit die woord uit. 'n lied van Dawid. Hy het hom kranksinnig gehou by Abimelek, die het hom weggejaag en hy het pad gegee. Ek sal die Here altyd weer prys, sy lof sal altyd op my lippe wees. Ek sal die roem van die Here sing, die wat swaar kry sal dit hoor en daaroor bly wees. Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Ek het die Here aangeroep en hy het my geantwoord. Hy het my gered uit alle doodsgevare. Die wat swaar kry sien op hom en hy sien op na hom en straal van blydskap. Hulle word nie teleurgestel in hulle verwagting nie. Ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Here het gehoor. Uit al my benoudhede het hy my gered. Die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien en red hulle. Kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Julle wat aan die Here behoort, dien hom.
Wie hom dien het geen gebrek nie, selfs leeu's ly gebrek en kry honger, maar die wat die Here se hulp vra, kom niks kort van al die goeie dinge nie. Kom kinders, luister na my, ek wil julle leer hoe om die Here te dien. As iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na. Die Here sorg vir die regverdiges en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen en vee selfs die herinnering van hulle van die aarde af. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Here hulle en red hy hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedeloses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal. Die Here sorg vir die hele liggaam van die regverdige, geen been word gebreek nie. Die kwaad wat die goddelose doen, bewerk sy eie ondergang. Vir sy vyandskap teen die regverdige sal hy boet. Die Here maak sy dienaars vry. Wie by hom skuil, sal nie as skuldige behandel word nie. Amen. Ons het verlede week in die prediking gefokus op die eerste helfte van Psalm 34 en gehoor dat die Here die gelowiges se oë oopmaak en soos wat hy hulle oë oopmaak vir sy reddingsdade, dan maak hy ook hulle monde vol van sy lof. En soos wat die gelowige die Here loof en in hom roem, dan hoor ander mense dit, ander gelowiges wat nog in die swaar kry sit en hulle word bly daaroor. Alle gelowiges word dan ook opgeroep om die Here te loof en bly te wees en sing oor die Here se grootheid, want redding uit doodsgevare kom net van die Here af. Die Here hoor die roepe van gelowiges, hy antwoord hulle en hy red hulle uit. As jy een van die gelowiges is wat swaar kry, dan kan jy straal van blydskap, want die Here slaan 'n laar rondom jou op, rondom die wat hom vrees. En dan die laaste ding daar, was nou moet ons proe en sien dat die Here goed is, soos wat ons by hom skuil, soos wat ons hom vrees, en soos wat ons hom om hulp vra. Nou vandag fokus ons in die prediking op die tweede deel van die Psalm, verse 12 tot 23. Nou op pad na vers 12 toe wil ek eers iets uitlig in die eerste helfte van die Psalm, iets wat ek nie verlede week genoem het nie. Dit is eintlik iets wat my eers opgeval het toe ek hierdie week weer deur die Psalm lees en veral ook toe ek deur die meer letterlike vertalings lees. So dit is nou meer as een van die meer letterlike vertalings, so ek die Engels is. So in vers 5 skryf Dawid, en dit is nou, ek haal nou uit die 53 vertaling aan, ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. So wat my opgeval het is hierdie weer die vrees gedagte. Maar nou is dit dat die Here het hom uitgered uit vrees uit, en dan later dan sê hy, dat hy vrees die Here. So dit het my oog toe gevang. Nou, mens kan hierdie woord, wat hier gebruik word, is, toe ek nou meer gaan lees, in die oorspronklike taal, ook toe sien ek, maar dit is twee verskillende woorde wel, wat gebruik word vir vrees. Het is nie dieselfde woord vir vrees wat hier gebruik word, as die woord wat gebruik word, wanneer hy praat van die vrees van die Here nie. Hierdie woord wat hier gebruik word, is een wat ook vertaal kan word met angs en met verskrikking. Dit is 'n baie sterk woord wat 'n bang wees emosie uitdruk. Een van die Engelse woorde waarmee jy dit kan vertaal is horror. Hierdie is 'n intense bang wees. Nou ons ken mos nou al die agtergrond van die Psalm wat ons laasweek ook meer oor gelees het. Dat Dawid het na Gat in 'n Filistynse stad toe gegaan, soos wat hy wegvlug van Saul af, wat hom wou vermoor. En die Filistynse koninklike amptenare het hom herken, en toe vir hulle koning, vir Akis gaan sê, dat Dawid waarskynlik hier in die stad is, hulle dink dit is hy. En Dawid het op 'n manier daarvan gehoor, en hy raak verskriklik bang. Hy maak toe asof hy 'n mal man is, en toe hulle hom voor
koning Akis bring, toe sê hy, het ek nie genoeg aan mal mense nie, en hy jaag vir Dawid weg. So die voor die hand liggende vrees, of angs, of verskrikking waarvan Dawid hier praat, moet tog wees, die vrees wat hy beleef het, toe hy daar na Akis toe geneem is. Toe hy gevrees het, oor wat Akis en sy mense nou aan hom gaan doen. Maar dit is dalk nie al wat hierdie vrees behels het, dit is dalk nog erger as dit, die vrees wat Dawid gehad het. Want daar is party bronne, teologiese bronne wat 'n mens kan gaan raadpleeg, as jy wat ons noem 'n woordstudie doen. So jy vat 'n spesifieke woord, en dan is daar 'n bron wat daai woord gaan diep bestudeer het, teologies gaan bestudeer het, en gaan kyk het, hoe word hy gebruik oor die algemeen, in ander buite-Bybelse bronne, in die Ou Testament, in die Nuwe Testament, hoe word hierdie woord gebruik? So noem dit woordstudie, om dit te gaan doen. En toe ek een van daardie bronne gaan lees, toe sê hulle dat hierdie woord, in hierdie vorm, word normaalweg gebruik, wanneer dit om te verwys na die verskrikking, wat daar in mense inkom, wanneer die Here homself gaan vergeld op hulle. Wanneer die Here kom om te vergeld, dan kom hierdie tipe verskrikking oor mense. En in daai bron word Psalm 34 dan aangehaal as 'n voorbeeld van hierdie tipe verskrikking, wat kom oor iemand, oor wie die Here hom wil vergeld. Nou dit is dan iets opvallend, want hier word nou gepraat van Dawid wat gered word uit hierdie verskrikking uit, hoe die Here vir hom gered het uit hierdie verskrikking uit, wat kom oor mense oor wie die Here hom wil vergeld. Nou toe ek dit klaar gelees het, toe gaan kyk ek weer aan die Psalm, en toe staan vers 23 nou weer nogal uit, dit het my oog gevang, waar ons lees, wie by hom skuil, wie by die Here skuil, sal nie as skuldige behandel word nie. Die 33-53 vertaal het met, sal nie hoef te boet nie. So, dit kan wees, dat die vrees en angs en verskrikking wat Dawid hier beleef, gaan nie net oor wat Akis aan hom gaan doen nie, maar gaan dalk ook daaroor dat Dawid is bang dat hierdie is die Here wat besig is om homself te vergeld oor Dawid se sondes, deur middel van Akis en deur middel wat Akis aan hom gaan doen. Dat hy bang is dat die Here hom nou oor hom gaan vergeld. Dat hy gaan moet boet en dat hy gaan hanteer word, deur die Here gaan hanteer word as 'n skuldige een. Nou wat is die oplossing? As jy in so 'n posisie is, as jy oorval word met verskrikking en angs en vrees oor die Here wat kom om te vergeld, en hy kom om hom te vergeld oor jou, wat moet jy doen? Wat kan jy doen? Wat is die oplossing? Is dit om weg te hardloop? Wel, kan jy? Kan jy weghardloop van die Here? Kan jy met mag ontsnap uit die hand van die Almagtige? Kan jy wegkruip vir die Alomteenwoordige? Kan jy die alwetende een om die bos lei met slim praatjies of leuns? Kan jy die een wat jou deurgrond met verskonings oortuig? Kan jy die heilige een flous met skynheiligheid? Kan jy die soewereine God met gesag verbied om te vergeld? Of kan jy die skepper en die eienaar van die ganse heelal omkoop met omkoopgeskenke? Kan jy? Kan jy dit doen? Dit enigstens te probeer is pure dwaasheid. As jy besef wie die Here is, dan gaan jy ook besef dat dit is nie moontlik nie. Jy gaan dit nie eers probeer nie. Mens sou ook kan sê, in plaas daarvan, as jy besef wie die Here is, sal mens ook kon sê, as jy die Here vrees, dan sal jy dit nie eers probeer nie. Hoekom sê ek so? Want die vrees van die Here het direk iets daarmee te doen om te besef wie die Here is, en om op 'n gepaste manier dan op te tree, om 'n gepaste manier te lewe, 'n manier te leef wat pas
by wie hierdie God is met wie jy te doen het. Soos John Piper sê, en ek het dit laasweek ook aangehaal, om die Here te vrees beteken dat God in jou gedagtes en in jou hart so magtig en heilig en ontzagwekkend is, dat jy dit nie sal durf waag om van hom af weg te hardloop nie, maar dat jy eerder na hom toe sal hardloop. Jy gaan dan besef, soos wat Dawid in hierdie Psalm noem, dat jy is 'n elendige, en jy gaan al uitweg is nie om weg te probeer hardloop nie, maar is om eerder voor hierdie God neer te val, al bewende, en uit te roep om genade, en om by hom te gaan skuil, en sien dit veral in vers 7 en 9. Jy gaan roep tot die Here wat naby is aan die wat gebroke is van hart. Nou, roep tot die Here wat die verlos, wat verslae is van gees, en wat 'n laar opslaan rondom die wat hom vrees. Dit is die uitweg. Die uitweg is om nie weg te hardloop nie. Die uitweg is om voor die genadetroon neer te val en uit te roep, hierdie arme sondaar, wees tog genadig oor hierdie arme, elendige ou sondaar. Jy sien, die vrees van die Here keer dat jy weg van hom af probeer hardloop en dryf jou smekend en bewend met 'n groot agting na hom toe, om voor hom neer te val en voor hom te val, al smekende om genade. En soos wat jy dit doen, dan gaan jy proe dat hy goed is. Dan gaan jy sy genade proe, jy gaan sy ontferming proe, jy gaan sy barmhartigheid proe, jy gaan proe hoe hy getrou is, hoe hy homself ontferm oor elendiges. Jy gaan dit beleef, soos wat jy dit proe, en hoe hy dit is vir mense wat by hom kom skuil. So sien jy hoe belangrik dit is, dat ek en jy, dat gelowiges die Here moet vrees. Dit is uiters belangrik. Dit is iets wat 'n gelowige kan nie eintlik daarsonder leef nie. Jy kan nie eintlik 'n gelowige wees as jy nie die vrees van die Here het, of iets van die vrees van die Here het nie. As daar geen vrees van die Here in jou is nie, dan moet jy vir jouself die vraag vra, maar is ek regtig dan 'n gelowige? Is ek? As jy nog nie sien dat dit belangrik is vir 'n gelowige om die Here te vrees nie, dan is jy of heeltemal blind, of jy is net dood eenvoudig dwaas, en op pad na jou ondergang toe. Maar as jy dit wel raak sien, hoor dan nou met daardie besef, dat om die Here te vrees is lewensbelangrik. As jy dit besef, hou dit in gedagte, en hoor dan nou die eerste vers van die tweede helfte van Psalm 34. Kom kinders, luister na my, ek wil julle die vrees van die Here leer. Ek wil julle die vrees van die Here leer. Dit is wat Dawid op die hart het. As hy die kinders een ding kan leer, dan is dit die vrees van die Here. Nou net nog 'n laaste nuance oor die vrees van die Here, oor wat dit is, wat veral iets is wat ons in gedagte moet hou, wanneer ons nou oor hierdie vers gaan praat. En hierdie het ek nou geleer by Martin Luther die afgelope week. Hy het onderskei tussen twee maniere hoe jy die Here kan vrees. Die een manier is die tipe vrees wat 'n man het wat in die tronksel lê, en hy hoor die voetstappe van die een wat gaan sorg dat hy boet vir al sy oortredinge, wat gaan sorg dat hy moet betaal vir dit wat hy gedoen het. So jy sien hoe sien hoe sit daai man daar in die hoekie van die sel, en hy bewe, en sy gesig is verwronge van die vrees, en hy kyk angstig, sy oë is angstig besig om te kyk van, is daar nie nog 'n manier hoe ek hier kan ontsnap, hoe ek kan wegkom nie? Is daar nie 'n manier hoe ek kan ontsnap uit hierdie vergelding wat oor my pad gaan kom nie? En jy sien hoe sy hande is al besig om te bloei, sy vingers bloei al, soos wat hy al probeer het om 'n gat deur die muur te krap, om weg te kom, om te ontsnap. Sien daardie tipe vrees, en daardie tipe angs, en daardie tipe verskrikking, wat in hierdie man is. Nou hierdie is 'n tipe vrees wat die ongelowiges moet hê, en eendag gaan hê, wanneer ons Here Jesus weer kom, is daardie tipe vrees. Maar hierdie is nie die tipe vrees
wat Dawid vir die kinders wil leer nie. Nee. Hy wil nie die kinders leer om angsbevange vir die Here te wees en van die Here te probeer wegkruip en weghardloop en as hy hoor hoe die Here gaan kom, dat hy soos 'n mal man rondkyk en soek vir 'n manier om weg te kom nie. Dit is nie die tipe vrees wat Dawid vir die Here leer nie. Hierdie is angsbevangendheid teenoor die Here. En 'n tipe angsbevange wat jou dryf om weg te probeer hardloop, weg van die Here af. Al kan jy nie. Al is dit nie moontlik om weg van die Here af te hardloop nie. Maar dan sê Dieter, daar is 'n ander tipe vrees as hierdie een. En hy noem dit 'n filiale vrees of 'n kinderlike vrees. Nou dit is die tipe vrees wat daar veronderstel is om te wees, wat 'n kind het teenoor sy of haar ouers. En Dieter praat hier van 'n kind wat enorme respek het en agting en liefde het vir sy of haar ouers. En heelhartig hulle wil bly maak. En wat so bang is dat hy of sy in die optrede of in die ding wat hy sê, die ding wat hy doen, sy ouers gaan seermaak, gaan hartseer maak. Dat hy aanstoot gaan gee tot sy ouers. Dit gaan nie daaroor dat die kind bang is om mishandel te word nie. Dit gaan daaroor dat hy die bron van sy of haar sekuriteit en liefde gaan ongelukkig maak. Of soos wat ons ook sal praat van om die Gees te bedroef, om God die Vader te bedroef. En hierdie is die tipe vrees wat Dawid die kinders wil leer. Dit is nie die vrees wat maak dat jy weg van God af probeer hardloop nie. Dit is die tipe vrees wat vloei uit 'n hart wat vir God lief is, wat groot agting en groot ontzag en respek vir die Here het, wat besef wie God is, maar wat nader aan hom wil kom, wat nader aan God beweeg. So nou, hoor nou weer, kom kinders, luister na my, ek wil julle die vrees van die Here leer. So ouers, wat help dit? Ons leer ons kinders hoe om 'n bal te skop, en 'n bal te slaan, en 'n bal te vang, maar ons leer hulle nie die vrees van die Here nie. Leer hulle nie om die Here te vrees nie. Want eendag is hy dalk 'n uitstekende sportman, maar hy is 'n sportman wat probeer om van die Here af weg te hardloop. Wat help dit ons leer vir ons kinders goeie maniere? Ons leer hulle oordentlikheid en goeie morele waardes. Maar ons leer hulle nie om die Here te vrees nie. Dan gaan sy, as sy groot is, gaan sy 'n vriendelike en 'n gawe en dalk 'n gewilde jong vrou wees. Maar sy gaan 'n vrou wees wat van die Here af probeer weghardloop. Wat help dit ons leer ons kinders om akademies te presteer, maar ons leer hulle nie die vrees van die Here nie. Dan is dit dalk 'n kind wat eendag hoogs geleerd is en goeie poste kan kry, maar dit is iemand wat 'n hoogs geleerde persoon, 'n hoogs intellektuele persoon, wat ook van die Here af probeer weghardloop. Wat help dit ons leer ons kinders om goed met geld te werk, of om goed te kan boer, maar ons leer hulle nie die vrees van die Here nie. Dan gaan hulle eendag dalk goeie besigheidsmanne wees, of groot boere wees, wat besonders goed vooruit boer met dit waarmee hulle besig is. Maar hulle is mense wat nog steeds van die Here af probeer weghardloop. Jy sien, al daai dinge wat ek nou genoem het, dit is goed. Dit is goed om die kinders dit te leer. Maar sonder die vrees van die Here, is dit regtig te vergeefs. Is te vergeefs. Wat help dit? Wat help dit? Wat help dit? Ons maak kinders groot, wat sport en geld en grade en beroepe en sukses en gewildheid en al daai dinge najag. Maar hulle het nie ontzag vir God nie. Hulle is nie lief vir hom nie. Hulle soek hom nie. Hulle probeer van hom af wegkom. Mens kan dit ook anders stel. Mens kan ook vra ouers,
Wat is die ding wat jou die blyste sal maak? As jy daai ding sien, wanneer jou kinders groot is. Wat gaan jou die blyste maak? As hulle groot is en uit die huis uit is. As hulle goed doen in sport, as hulle sportheld is. Of as hulle suksesvol is, of as hulle gewild is, of wat is dit? Of is dit dat 'n godvreesende vrou is? Of is dit dat hy 'n godvreesende man is? Is dit wat jou bly sal maak? Is dit wat jou die grootste vreugde sal gee? As dit is wat jou kind beskryf, godvreesendheid. Maar hierdie frase, al is dit so direk gerig op die kinders en raak dit die ouers, raak dit ook ons as volwassenes, die res van ons. Want sien, jy as 'n volwassene was ook eenmal 'n kind wat iets geleer is. So, jy kan vir jouself ook afvra, jy wat daar sit, wat baat dit jou dat jy suksesvol is? Of nie suksesvol is nie? Wat baat dit jou dat jy gesond is? Wat baat dit jou dat jy gewild is, of welaf, of geleerd, of moreel, of voorbeeldig is, of konservatief is, of nie konservatief is nie, of wat ook al wat jy jouself mee wil beskryf? Wat baat dit jou? Wat maak dit saak? As jy nie die Here vrees nie. As jy nie die vrees van die Here in jou hart het nie. As jy nie 'n godvreesende man is, of 'n godvreesende vrou is nie. Jy sien, daar is ontelbare hoeveelheid gewilde, welaf, gesonde, suksesvolle, geleerde, morele, voorbeeldige mense, wat almal besig is om van die Here af weg te hardloop, direk op pad hel toe. En vir wie die wederkoms van ons Here Jesus die mees angswekkende ding gaan wees, wat daar kan wees. Dit is nie die kinders wat moet leer om die Here te vrees nie. Dit is ons almal. Ons almal moet leer wat dit beteken om die Here regtig te vrees. En ons almal moet daarin groei. So jy hoor nou hoe Dawid roep, kom kinders, luister na my, ek wil julle die vrees van die Here leer. En daar sien jy, hier kom die kindertjies aangehardloop en hulle gaan sit by Dawid se voete, hulle het nou kom aansit, hulle gaan nou die vrees van die Here leer. En wat sê hy? En dan sê hy vers 13, as iemand die lewe lief het en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet. So onthou, hy wil nou die kinders leer wat die vrees van die Here is. En dan sê hy, as iemand die lewe lief het, 'n lang lewe begeer en om die goeie te geniet. So, om die Here te vrees, is direk verbind aan hierdie 3 dinge. Om die lewe lief te hê, om die lewe, 'n lang lewe te begeer en om die goeie te geniet. So as jy die Here vrees, dan behels dit ook dat die Here vir baie dan 'n lang lewe gee. Dat hy vir baie die vreugde van die lewe laat proe, dat jy die lewe kan geniet en die lewe lief het. Jy sien, die ongelowige probeer daai 3 dinge ook kry. Almal jaag dit na, almal jaag dit na om die lewe lief te hê, almal jaag dit na om die lang lewe te begeer en wil die goeie geniet. Almal soek dit. Maar ons soek dit in verskillende goeders. Die ongelowige is besig om dit te soek in allerlei dinge in die wêreld. Die gelowige is veronderstel om dit te soek, nie in allerlei dinge nie, maar in die vrees van die Here. Om nader aan my Here te beweeg, om voor hom neer te val, om meer ontzag vir hom te hê, om beter te leer ken en om te besef hoe groot en magtig en ontzagwekkend is hierdie God, en dat ek met hom in 'n verhouding te mag wees. Dit is waarom die gelowige dit vind, en dit is ook hoekom Spreuke 15 vers 16 en Jesaja 33 vers 6 die vrees van die Here vir die gelowige beskryf as die gelowige se skat. Dit is jou skat. En hoekom dit in Psalm 2 verbind word aan die gelowige se vreugde, dit wat die gelowige bly maak, is die vrees van die Here.
So as jy die Here vrees, as jy die lewe lief het, as jy 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, dan moet jy 3 dinge doen. Eerste een, vers 14. Jy moet jou tong weerhou van kwaad praat en lippe van leuns. Dink 'n bietjie daaraan. As jy iemand is wat die Here vrees, wat nie weg van hom af probeer hardloop nie, wat na hom toe hardloop, bewend voor hom neerval om hom te aanbid, om hom te dien, as dit is wie hy is, as jy iemand is wat soos 'n kind is, wat sy hemelse Vader nie wil ontstel of wil hartseer maak nie, maar wat hom net wil tevrede stel, en wat hom net wil bly maak, en ook die gees wat aan jou gees wat in jou woon, as dit is wie hy is, dan pas dit nie by jou, om dan nou te gegaan, en kwaad te praat, en leuns te vertel. Dit is presies die teenoorgestelde daarvan. As jy besef wie hierdie heilige God is, dan moet jy besef, dit pas nie by my om dan nou voor hierdie heilige God te kom en kwaad te praat en leuns te vertel. Dit pas nie. En dit pas nie by my as ek my God en Vader wil bly maak om kwaad te praat en leuns te vertel. So die vrees van die Here het implikasies vir jou tong, vir hoe jy gaan praat, wat jy gaan doen met jou tong, hoe jy jou tong gaan gebruik. Iemand wat die Here vrees is iemand wat goed praat, wat opbouend praat, wat mooi dinge probeer sê, wat goeie dinge probeer sê, wat goed praat en nie kwaad praat nie. En iemand wat die waarheid praat, wat nie 'n klomp leuns versprei nie, wat nie begin met kinderstories nie. En dit is iets wat gelowiges so gereeld doen. Is om kwaad te praat en om leuns te vertel. Ons kan dit so verdoesel partykeer. Te praat asof ons is net bekommerd oor hierdie persoon, maar intussen is ons eintlik besig om te skinder. Eintlik besig om iemand sleg te maak, kwaad te praat oor hulle. So as jy die Here vrees, as jy die lewe lief het, as jy 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, let op na hoe jy jou tong gebruik. Die tweede ding is in vers 15, is nou in jou gedrag. So die eerste een is, as jy die Here vrees, dan het dit 'n effek op jou tong. Die tweede een is, as jy die Here vrees, dan het dit 'n effek op jou gedrag, op dit wat jy doen, dinge hoe jy optree. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na. So weer, om die Here te vrees, is om nie weg van hom af te hardloop, na die kwaad toe nie, en na kwaad praat en leuns en so aan nie, maar is om weg van daai goed af te hardloop, na die Here toe. So, dis wat mense elke keer hier sien, dis om jou te weerhou van kwaad praat, is om weg te bly van die kwaad doen af. En dis 'n aanhoudende wegbeweeg van hierdie verkeerde dinge af, van die dinge af wat hom hartseer maak, van die dinge af wat nie pas by iemand wat voor die heilige God gaan staan en kniel nie. Jy beweeg weg van daai goed af en jy beweeg na iets toe. Jy beweeg na goed praat toe, jy beweeg na die waarheid toe, jy beweeg na om te doen wat goed is. En om nie rusie te soek nie, maar om vrede te soek met God en met jou medegelowiges. Met die mense rondom jou, ook nie net die medegelowiges nie, met almal wat rondom jou is, om die vrede te soek. So, as jy die Here vrees, as jy besef wie hierdie God is, voor wie jy staan en wat jy aanbid, as jy besef wie hy is, en as jy hom lief het, as jy hom nie wil bedroef nie, dan gaan jy nie net let op jou woorde nie, dan gaan jy die hele tyd besig wees om te let op jou gedrag, dat jy moet die hele tyd besig wees om weg te bly van kwaad af, om te hardloop na dit wat goed is, om vrede te soek en dit te doen. Die derde een is in vers 16. So die eerste een is, let op jou woorde. Die vrees van die Here het 'n effek op hoe jy praat. Die vrees van die Here verander ook die manier hoe jy leef, dit wat jy doen. Die vrees van die Here verander ook die manier hoe jy dink. Vers 16. Om te dink daaraan dat die Here sorg vir die regverdiges, om dit te besef en hy luister na hulle hulpgeroep
maar hy tree op teen die wat kwaad doen, en vee selfs die herinnering van hulle van die aarde af. Dat jy dit die hele tyd besef, jy lewe so, jy lewe met hierdie besef, dat die Here sorg wel vir die regverdiges. As jy die Here vrees, dan gaan jy die hele tyd besef, maar die Here is die een wat sorg vir die regverdiges. Die meer letterlike vertaling sê, die oë van die Here is op die regverdiges. Hy is die hele tyd besig om na jou te kyk. Hy hou jou onder sy oë. Hy wil jou die hele tyd onder sy oë hou. Hy wil die hele tyd vir jou sorg en na jou kyk. En luister na hulle hulpgeroep. En dis meer letterlik, en sy ore is gerig op hulle hulpgeroep. So hy is die hele tyd besig om vir jou te kyk, om jou so te versorg, en hy is die hele tyd besig om sy ore na jou toe te draai, om na jou te luister, om te luister na dit wat jy uitroep. En om dit die hele tyd te besef, om te besef dat dit is wie die Here is vir die regverdige, vir die gelowige, is dat hy is een wat die hele tyd sy oë tot jou rig, wat jou versorg, en hy is die een wat die hele tyd luister na jou hulpgeroep. En as jy dit besef, as jy so dink, dan gaan dit ook maak dat jy is een wat veilig voel by hom, want hy is een wat vir jou sorg. Al is jou hele lewe besig om uit mekaar uit te val, weet jy, maar al val dit uit mekaar uit, my God is een wat sy oë tot my rig, hy is een wat sorg, en hy is een wat my smekinge, my gebede hoor, as ek tot hom bid. So besef dit, een, en besef twee, dat hy is ook een wat optree teen die wat kwaad doen, en vee self die herinnering van hulle van die aarde af. Weer letterlik is hier, maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners. Dink aan die seën wat in Numeri, wat uitgespreek word aan die einde van die erediens, baie kere. Hier doen ons dit normaalweg, dat daardie seën is die seën wat die Here oor die gemeente uitspreek. Daar is dit dat hy rig sy seënende aangesig oor jou. Hy straal met sy seënende aangesig oor jou. Sien hoe jou liefdevolle Vader se aangesig so seënende oor jou gelig word en oor jou uitstraal, en dit veroorsaak dat hy straal oor jou genade en vrede. Hy straal oor jou seëninge. En dit is sy liefdevolle aangesig. Hier staan dat die kwaaddoeners, dit is nie God se seënende liefdevolle aangesig wat oor hulle skyn nie. Dit is sy vyandige aangesig. Dat hy rig sy aangesig teen die kwaaddoeners, om teen hulle te veg. En as hierdie God teen jou begin veg, dan vee hy nie net jou van die aarde af nie, hy vee selfs die herinnering van jou af, dat niemand ooit weer in jou gaan dink nie. Dat daar niks meer van jou oor is, nie eers meer 'n herinnering nie. Dat hy wil nooit weer aan jou dink nie, en hy wil nie sorg dat daar niemand anders is wat jou ooit meer gaan onthou nie. Dit is wat hy doen met die kwaaddoeners. So 'n besef van hierdie heilige God, hierdie goeie God, wat sy oë op die regverdiges hou, wat sy ore tot hulle draai, maar ook 'n God wat optree teen kwaaddoeners. Nou vers 18 tot 23 is eintlik maar verse wat hierdie gedagte meer daarop uitbrei. So hy brei eers uit op die eerste helfte van hierdie gedagte, van wat jy moet besef, van hoe hy sorg vir die regverdiges, en dan brei hy uit op die tweede gedagte, van hoe hy optree teen die kwaaddoeners. So oor 18 tot 21, van hoe hy sorg vir die regverdiges. Hoe mooi is dit? As die regverdige om hulp roep, hoor die Here hulle, en red hy hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die gebrokenes. Hy help die moedeloses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal. Die Here sorg vir die hele liggaam van die regverdige, geen been word gebreek nie. Hoor daai. Hoor watter God is hy vir jou gelowige? Hy is een wat hoor. Hy is een wat red. Hy is een wat naby aan jou is, gebrokene. Hy is een wat die moedelose help. Hy is die een wat sorg vir jou hele liggaam. En dan word hy nou ook iets aangehaal, want geen been word gebreek nie. En hier is dalk een van die gedeeltes wat in die evangelies aangehaal word, wanneer en toegepas word op Jesus, wat sy bene nie gebreek is, toe hy gekruisig is nie. Maar sien hier, hoe hy is 'n God wat sorg.
Hy is 'n Vader wat lief is vir die wat by hom kom skuil, wat hom vrees. Hy hoor, red, hy's naby, hy help en hy red uit, hy sorg. Maar wat doen hy vir die kwaaddoeners? Vers 22. Die kwaad wat die goddelose doen, bewerk sy eie ondergang, vir sy vyandskap teen die regverdiges sal hy boet. En hierdie is 'n tema deur die psalms, wat oor en oor voorkom, veral hier in die eerste deel van die psalms. Dan hoor mens heeltyd van hierdie kwaaddoeners en al die verkeerde dinge wat hulle doen, maar dat die kwaad wat hulle doen, is dit net wat hulle uitspan om die gelowige in te vang. Maar dan val hulle self daarin, of die stryk wat hulle span, of die sloot wat hulle grou, en dan val die goddelose elke keer self in hulle eie strikke wat hulle gespan het. En hierdie is dieselfde gedagte. Die kwaad wat die goddelose doen, dit bewerk sy eie ondergang. Is die goddelose gaan deur middel van sy eie kwaad, sy ondergang verseker. Die duidelikste voorbeeld daarvan is die Satan self. Want wat gebeur? Die Satan wek die Jode op en om die Here Jesus te kruisig. Hy wil hê dat Jesus moet gedood word. En hy wil die seun van God aan die haksteen byt. Hy wil sorg dat Jesus sterf. En hy wek hulle op dat hulle uitroep, kruisig hom. Hy wil hê dat Jesus gedood moet word. Maar wat gebeur? Deur die kwaad wat hy daar opwek in die Jode, bewerk hy sy eie ondergang, dat hy finaal verslaan word. Want deur middel van die kruis, wat sy laaste wapen wat hy gehad het, teen die gelowiges, wat hy kon gebruik om die gelowiges mee aan te kla, en wat hy kon gebruik as 'n wapen ook, om te sorg dat hy nie veroordeel word nie, waar hy voor die Here kon gaan staan en sê, maar as u my wil veroordeel, as u my in die hel wil gooi, dan moet u kinders dit ook met hulle doen. U moet regverdig wees. En wat gebeur? Nou gaan hang Jesus daar aan die kruis, en hy vat al ons oordeel, wat oor ons moes kom, en hy vat dit op homself, en skielik is die Satan ontwapen. Hy het dit nie meer nie. Hy kan nie meer ons voor God gaan aankla en sê, dat God kan hom nie meer veroordeel nie, maar dan moet hy ons ook veroordeel, want hy het ons reeds veroordeel in Christus. Ons oordeel is klaar uitgedien. So nou staan die Satan daar woedend, want in sy poging om Christus te verslaan, het hy homself sy eie ondergang bewerkstellig. En wat hier staan is dat gelowige, jy hoef nie te probeer om te sorg dat die goddelose moet boet vir sy dade nie. God gaan dit self doen, en God gaan dit doen deurdat hy die goddelose sy eie ondergang bewerk. God gaan self sorg dat hy vir die vyandskap teen die regverdige moet boet. Nou vers 23 dan is dit weer die eerste gedagte van hoe hy gaan sorg vir die gelowiges. Die Here maak sy dienaars vry. Wie by hom skuil, sal nie as skuldige behandel word. En dit is dan die laaste vers, dit is hoe hy die hele psalm nou afsluit. En dit is die gedagtes van die hele psalm. Want wat het Dawid gedoen? Hy het by die Here gaan skuil. Hy was vasgevang in die grootste doodsangs, in vrees, in verskrikking. En die Here het hom vrygemaak. Die Here het hom laat leef. Maar terwyl hy daar in die doodsangs en verskrikking was, het hy by die Here gaan skuil, by die Here gaan wegkruip. En die Here het hom toe nou nie as skuldige behandel nie. Die Here het hom nie laat vergeld of hom laat boet oor sy sondes nie, vir Dawid nie. Nou as jy dink oor hierdie vers, dan moet jy vra, maar hoekom nie? Jy moet dit vra. Hoekom gebeur dit, dat wanneer ek en jy, wat skuldig is in soveel oortredings, hoekom gebeur dit, dat wanneer ons dan, by hierdie heilige God, gaan skuil, wanneer ons bewend voor hom neerval, maar met ons sondes en skuld, hoekom gebeur dit, dat ons nie boet nie, dat hy ons nie as 'n skuldige behandel nie? Hoekom nie? Ons is dit dan. Die rede daarvoor is dat
die een voor wie ons neerval, is dieselfde een wat sy seun gestuur het, om reeds daai skuld op homself te neem. Dat Jesus gekom het, en daai dinge waarvoor ek moes boet, het hy op hom geneem, dat hy voor God gestaan het, as die skuldige een. Dat hy voor God gestaan het, as die een wat moes boet. Dat hy voor God gestaan het, en dat God homself oor hom vergeld het, oor sy eie seun vergeld het. Die Almagtige het sy seun verbrysel. Want jy moes verbrysel word. Dis die rede hoekom jy nie uitgewis word wanneer jy voor hierdie God kom nie. Dis die enigste rede. Die enigste rede hoekom dit veilig is om by hom te kom skuil. Is omdat wanneer jy dit doen, dan kom skuil jy in Christus. In die een wat reeds geboet het. En dit is wat die Gees ook doen, is as die Gees kom en hy wek in jou die wedergeboorte, hy wek in jou geloof om aan Christus vast te gryp, dan wek hy jou op om aan die een vast te gryp wat reeds vir jou geboet het, om daarin te gryp en te sê, maar dit is ook vir my, nie net vir daai een en vir daai nie, maar vir my het Christus geboet. Christus is as skuldenaar behandel vir my. Hy het my skuld, my boete, het hy op hom geneem, en God het hom vergeld, nie oor my nie, maar oor Christus, en ek glo dit. Dit is wat die Gees doen. So wanneer jy dan nou voor die Vader kom neerval, dan kom val jy voor hom neer in Christus, en deur die Gees, en dan kyk die Vader na jou, en dan sien hy nie meer een, oor wie hom moet vergeld nie, hy sien een, wat sy kind is, wat hy in genade wil aanneem, wat hy uitred, wat hy wil hoor, en aan wie hy naby wil wees. So geliefde, vrees die Here, hardloop na hom toe, skuil by hom, roep hom aan, hy hoor, hy red jou uit, hy is naby jou, hy help jou, hy sorg vir jou, en hy sal jou nie as 'n skuldige behandel nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, Vader, stuur tog die Gees om in ons die vrees van die Here op te wek, dat dit ook ons elkeen se grootste hartsbegeerte sal wees om Godvreesende manne en vroue te wees. Laat ons ook vir ons kinders sê, kom kinders, kom sit hier by my, ek wil jou leer van die vrees van die Here. Hierdie is die belangrikste ding wat daar is om die Here te vrees. Gee vir ons 'n dieper besef van wat dit is, om U te vrees. Dankie dat U Seun gestuur het om in ons plek die boete te doen, om ons in ons plek as skuldenaar hanteer te word, dat U self vir hom vergeld het, dat ons nooit in verskrikking en angs en vrees hoef te wees, soos 'n man wat in 'n tronksel lê en wag vir U wederkoms, U Seun se wederkoms wat U vergelding aan ons oor ons gaan bring. Nee, ons kan nou uitsien na Jesus se wederkoms met die wete dat dis die koms van die God wat hom oor ons ontferm, wat ons lief het, wat ons naby aan hom wil hê. Daarom sien ons uit en ons roep uit, kom Here Jesus, kom tog gou. Kom ontferm hier oor ons, kom bring die nuwe hemel en nuwe aarde. Here, ons bid weer vir almal wat nog swaar kry, almal wat swaar belas is, wat gespanne is, wat bang is. En ons bid dat
hulle sal beleef hoe U naby is. Ons bid ook in besonder vir Japie en Jeanette se skoonma, Jeanette se ma wat kanker het, en ons bid dat U ook met hulle sal wees. Here, ons bid ook dat U sal duidelik maak waar ek en Marike en Joke moet gaan, waar U roep U dat ons hier moet bly, of roep U dat ons Daspoort toe moet gaan. En dit is twee gemeentes wat roep, en ons wil tog gehoorsaam wees aan U. So gee ons tog wysheid en klaarheid oor wat ons moet doen. Seën tog U gemeente, Heer. Seën tog Uitschot. Wil U haar dra, wil U haar versier met goeie werke vir U seun, deur die werk van die Gees. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou as ons antwoordsang Psalm 42 saam sing, verse 1 tot 5. En Psalm 42 is eintlik 'n hartseer psalm van iemand wat soos 'n bok wat in 'n droë plek is, dors is na water. En sy soos so 'n bok wat dors na water, so is my siel dors na God. My siel dors na die Here. So hierdie persoon sê dat hy in 'n droogte tyd is in sy verhouding met die Here. Maar die rede hoekom ek wil hê dat ons hierdie moet sing in ons antwoordsang, is dat in vers 2 dan sing ons nog, hoor ek die feesgedruis wat weer klink het om die huis, toe ek 'n skaar daarheen gelei het, my met God en hul verbly het. So dit is 'n psalm van ook 'n verlange om weer saam met medegelowiges bymekaar te kom en jou te verbly in die Here. Ek dink dit is die verlange van ons elkeen, dat ons weer as 'n gemeente saam kan kom in die Here se erediens. So kom ons sing dit ook bidend, dat die Here dit weer binnekort vir ons sal gee. Soos 'n hert in dorre streke, skreeuend dors na die genot van die helder waterbeke, skreeu my siel na U, o God, ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron, wanneer sal ek na swerftog en benauwing God weer sien in klaar aanskouing. Trane stort ek in my klagte, want die spotters vra vir my, waar's jou God my dae en nagte, gaan in droefenis verby, nog hoor ek die feesgedruis, wat weer klink het om U huis, toe ek 'n skaar daarheen gelei het, my met hul in God verbly het. O my siel, waarom onrustig, en wat buig jy jou in my, waarom in Gods lof onlustig, as die vyand jou bestry, menigmaal het hy jou druk, laat verwissel in geluk, hoop op God.
donker dae, uit die land van die Oordaan, Herman hoor my kerm en klae, met die klein gebergte aan, weet omgryp my binne staan, as die waters oor my gaan, as ek in my smart bedolwe, wegsink in die watergolwe, maar die Heer sal in my lewe weer oordag sy guns gebied, ook deur donker nag omgewe, sing ek nog my pelgrimslied, ja ek lof sing in die nag, want ek bly die Heer verwag, my gebed sal opwaarts strewe, na die bron wel van my lewe. Ons bid nou vir die seën van die Here. Ons Vader in die hemel, wil U ons tog seën en ons beskerm, wil U tog tot ons redding verskyn en ons genadig wees, wil U tog ons gebede verhoor en aan ons vrede gee. Amen.